Is hierdie koffies op 'n môre? Ja. As ek as toe, hulle. Môre is ook. Is wonderlik om hier van die Here te wees. Amen. Wat 'n lekker voorreg. Kom ons staan en sing ons lekker saam. This is the day that the Lord has made. Ek het my preek. So ek wil julle lekker warm sit, so nader aan mekaar.
Hoor jy maar gejong in die huis van die Here nie deel. Nee, dis die sertifikaat wat ons sal uitdeel as ons net almal weer by mekaar is volgende week. Ons wil ook net 'n groep foto vat en vir hulle terugstuur. So as julle my sal toelaat dat ons aan daardie sertifikate volgende week vir julle uitdeel. En dan het ons volgende Sondag 'n doopdiens. Amen. Ons het 'n bietjie reën gekry, ons is op die watertanks en daar is mense wat 'n behoefte het om so gou as moontlik deur die doopwater te gaan. Wie ons moet daardie honger hê vir die Here in alles. Ek is vanmôre so opgeruimd in my gees. Dit was, die, kan ek gaan hande sien, wie was allemaal by 70x7? Is daarom een paar van julle, maar daar was dinsdag aand 69 mense hier gewees. En weet jy, daar die woord het waarlik tot my hart gespreek. Daar was sake wat ek moes gaan deurbid, dinge wat ek moes gaan uitsorteer het in my hart en ek was net so verkoop in my siel. En toe ek vanmorgen opstaan, toe voel ek opgeruim. Die Engelsman sê, rejuvenated. Ja, die Here is getrou. Wie die Here kom en vat die seer weg. Die Here kom en gee deurbraak na nuwe lig. God is getrou. Ons sal ook nie vanmorgen die koffiewinkel oop hê nie. So ons gaan net diens hou en dan vandag. Maar kom ons gaan eers oor en ons maak die Here se naam groot met ons lofprys en ons aanbidding. Vir ons besoekers, ons neem die kollektes en die tiendes op tydens die sing van die eerste lied. Mag die Here elke blymoedige gewer ryklik seën. Baie dankie, broer. Dankie, pastoor. Is julle hier vanmôre? Julle is so stil. Sê die persoon langs jou bly is hier. En hy achter jou sê jou welkom. Okay, achter jou sê jy vir jou. Hier maar vir verander sê jy welkom. En dan sê jy ergens vir iemand, God is goed. Ons kree jy dit uit vanmôre. Jy het allemaal moet dit hoor. Kan jy praat? Ek weet is hy. Hy mee, kom ons in dat gesing. Kom aan de volke, kom in die handen, en sing in jou saam, door die Heere, die allerhoogste, die Heere koning, kom in ons jou saam, kom aan de volke, kom in die handen, en sing in jou No.
the King of Kings. It is the Lord of Lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He is the King. He is the King of Kings. It is the Lord. Hallelujah. Praise the name and have a good time this morning, Lord. We give you all the glory.
En Here, ons kan net sê, Amazing Grace, how sweet is how that saved a wretch like me. Dat U vir ons kom red het. Dat U vir ons die ewige hoop gee. Dat U met ons is. Halleluja, God met ons, Immanuel. En Here, ons is so lief vir U. Ons sê net vir U dankie. Dankie vir dit alles. Ons loof en ons prys U naam. Halleluja. Amazing grace, how sweet is that, that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found, was blind, but now I see. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found, was blind, but now you are forever.
You offer your arms. Hallelujah. Hallelujah. Let's praise him on. Thank you.
sien dat dit wat ons gesing het ook in die boodskap gaan neerkom. Is God nie getrou nie? Halleluja. Die een liedjie sing ons en dit het my so diep getref vanmôre. Cause I know where I'd be without your mercy. Ek dink daardie besef is jou eerste geestelike deurbraak as kind van die Here. Natuurlik maar daar besnydenis van die hart plaasvind en moet jy Jesus aanroep as jou saligmaker en jou verlosser, maar in daardie wandel strewe ons na 'n heiligwording en dink ek hierdie gedagte, cause I know where I'd be without your mercy. So, beloof die Here. Ons het 70 maal 7 hierdie week weer gehardloop, maar ons gaan weer die kursus aanbied, ons gaan weer stadig daardeur gaan, en dit vir die wat dit nie kon bywoon nie ook die geleentheid gee, ek weet dit is moeilik, om 'n hele week uit te sit en elke aand by die kerk te wees, maar ek sal aan die Here my lei en ek sal my voorbereiding doen, en ons sal daardie kursus op daardie pragtige openbaring van die Here sal ons weer met die kerk voortaan deurwerk. En dink ek gisteraand laat aan pastoor Jaggele het ons by die lughawe, hulle het 8:00 uitgevlieg. En sê ek Here, wat sê ek vanmôre vir die gemeente? Somme mense dit op wat ons geleer het hierdie week, doen jy skade aan die eintlike boodskap. Voeg jy daarby by, sou nie help nie. En gesels ek net met die Here en vanmôre deel ek my hart met U. Daar is soveel, ons kan nie bysit nie, ons kan nie wegneem nie, daar is soveel in daardie 70 maal 7, dat ek net vanmôre met U wil gesels oor wie God is. Ek wil julle neem na ons skrifgedeelte vanmôre, Jesaja 55.
Jesaja 55 en ek gaan vir ons lees vanaf vers 6 tot vers 8. Soek die Here terwyl hy nog te vinde is. Roep hom aan terwyl hy naby is. Laat die goddelose sy weg verlaat en die kwaaddoener sy gedagtes. En laat hy hom tot die Here bekeer. Dan sal hy hom barmhartig wees en tot onse God, want hy vergeef menigvuldiglik. Maar my gedagtes is nie julle gedagtes nie, en julle weë is nie my weë nie, spreek die Here. Amen. Nou my grondteksvers is vers 7 die B gedeelte, en in die nuwe vertaling staan dit so, want hy vergeef altyd weer. Hy vergeef altyd weer. En wil ook neem na Kolossense 2 vers 13 en 14, waar die Here sê, God het julle saam met Christus lewend gemaak, deurdat hy al julle sondes, die ou vertaling sê julle misdade, vergeef het. Prys die Here. Die woorde van ons teks, want hy vergewe altyd weer. Hy vergewe menigvuldiglik. Die Nederlandse vertaling sê, want hy vergeef ruimsig. En die Engelse vertaling sê, for he will abundantly pardon. Nog een Engelse vertaling sê, he will freely forgive. Dien ons nie een asemrowende God nie. Om te weet dat die Here bereid is om ons te vergewe. Selfs in ons onkunde, vir die van julle wat by die kursus was, onthou die Here het jou lief. En die Here gaan met my in jou skouers skuur. Die Here gaan bietjie met jou siel werk. En dit gaan partymal ongemaklik wees. Jy gaan partymal vir jou vrou of jou man kyk en sê, jy nou weer met pastoor gepraat. Maar dis hoe die Here werk. En die Here skaaf en werk aan ons. Pastoor Gerard het verwys daarna toe. En is 'n mooi illustrasie, soos daardie buiteltjie wanneer jy 'n beeld maak. En die Here kap partymal met daai buiteltjie op plekke waar dit seer is. Maar dit is nodig sodat wanneer die laaste dag kom, ons nie afvallig sal raak nie. Want die Here het ons gemaak. Die Here is die pottebakker, ons is die klei. En hy het ons mooi gemaak. Hy het jou uniek gemaak. In die begrip menigvuldiglik lê daar nie net die betekenis dat God ons weer en weer vergewe of telke male vergewe nie, maar daar lê ook 'n groot gedagte dat God groot vergewe. Jesus van daar die kruis die sonde las van die wêreld op homself geneem. 'N groot optelsom van vergifnis. 'N groot optelsom van sondes. Wat belangrik is dat ons, terwyl ons hierdie woorde uitlig, want God vergeef menigvuldiglik. God vergeef telke male, God vergeef altyd weer. Moet ons die woorde saam lees wat het vooraf gaan en wat ook direct daarna volg. Dit is belangrik. Die woorde vooraf in die ou vertaling sê, laat die goddelose sy weg verlaat en die kwaaddoener sy gedagtes en laat hy hom tot die Here bekeer. Dan sal hy, onse God, hom barmhartig wees. En die woorde wat daarop volg, wat volg op, want God vergewe vermenigvuldiglik,
sê want my gedagtes is nie julle gedagtes nie. Julle wee is nie my wee nie, spreek die Here. En wanneer mens hierdie konteks verstaan, verstaan jy daardie woorde, because I know where I'd be without your mercy. Ek is totaal in die hande van die Almagtige. Ek is totaal in die hande van die Here. En ek sê, Here, maak my, vorm my, net soos U wil. Die woorde van ons tekst vorm deel van 'n dringende, ernstige oproep tot bekering. Tot die besef dat jy verlore is sonder hom. Tot die besef dat jy 'n verlosser nodig het. Tot die besef dat Jesus Christus die weg en die waarheid is. God roep sy mense wat van hom af weggegaan het. Hy roep die mense wat vanaf hom weggeraak het, hom vergeet het, hom verlaat het, wat 'n verkeerde lewe lewe, wat goddeloos lewe, hy roep daardie kinders na hom toe terug, en hy sê, as jy jou bekeer, sal hy jou sondes vergewe. Is God getrou, en sal hy jou vry maak. Weet nie wat merkwaardig is, is dat die bekeringsoproep vergesel word, of as te ware gedra word, deur hierdie belofte, dat God sal vergewe. It is not easy when we live in the flesh, and when we are exposed to this world, and what's happening around us, and at work, and at home, it is not easy to do what God wants us to do. But God will give you the strength if you can just understand that you need a Savior. And when you come to that point where you understand that God has the answer, God has given us freedom, you could stand up in the power of the Holy Spirit. And God will lead us. And He will never leave you, and He will never forsake you. But you need to get to that point that we sang, because I know where I'd be without His mercy. Ons kan onsself nie red nie. Geliefdes, is daar dalk vanmôre iemand hier wat hierdie belofte van God moet hoor? Iemand onder ons wat op 'n plek in sy of haar lewe is, wat in 'n seisoen van sy of haar lewe is, waar jy hierdie belofte nodig het, dat God vergewe menigvuldiglik, dat God elke male vergewe. Jy sien, hierdie teks lê ingebed in die Ou Testament. Die Godsbegrip van die Ou Testamentiese gelowige, die Jood of die Israeliet. En sou enige een van ons die geleentheid gehad het om vir daardie Ou Testamentiese gelowige te vra, wie is jou God? Hoe is jou God? Wat is die aard van sy karakter, van hierdie God van jou? Wat is dit aan julle God wat hom vir julle so aanbiddingswaardig maak? Dan sou die antwoord wees, groot en diep, ons God is 'n God wat vergewe. Gaan lees die Ou Testament, telke male het die Here hulle vergewe. Telke male het die Here hulle weer opgetel. Telke male het die Here nie sy wraak op hulle uitgestort nie, maar hulle genadig gewees. Uit die Ou Testament, ook in Jesaja, vind ons byvoorbeeld die aangrypende teks: Kom tog, laat ons die saak uitmaak, sê die Here.
Al was julle skarlaken rooi van sonde, julle sal wit word soos sneeu. Al was julle purper rooi, julle sal wit word soos wol. Lees ons in die profete boek Micha. Wie is 'n God soos U? U vergewe sonde. U bly nie vir altyd toornig nie. Hy sal ons weer genade betoon. Hy sal ons sonde tot nik maak. U sal ons sondes in die dieptes gooi. Prys die Here. En daarom kan ek jubel en juig. Hierdie groot gedagte in Jeremia, want ek sal hulle ongeregtighede vergewe en aan hulle sonde nie meer dink nie. En Nehemia lees ons en hulle het geweier om na U te luister. Hulle het hulle nek verhard, maar U is 'n God van vergewing en U het hulle nie verlaat nie. Sal iemand vanmôre hier wat moet hoor dat God vergewe? Weet 'n trein wat op loop gaan, het emergency brakes. En baie van ons voel so nie menswaardig, nie waardig om deur God liefgehet te word nie, dat daardie remskoene is vasgeskop in jou lewe. En wie jy, ja, miskien is dit vir jou en vir jou bedoel, maar die Here sal my nie vergewe nie. En ek is vanmôre hier om jou te sê, ons dien 'n God wat vergewe. En hy alleen kan daardie remskoene losmaak. Hy alleen kan jou weer laat beweeg. By Daniël in sy gebed om vergifnis vir sy volk lees ons: "By U, Here, onsse God, is barmhartigheid en vergewing." Ook elders in die Ou Testament, veral die psalmes, vind ons in die Ou Testamentiese gelowiges se vertroue op 'n God wat vergewe. Natuurlik is God 'n verterende vuur, maar dit is nie vir sy kinders nie. Dit is vir die bose en die goddelose. Maar ons wat kan sing, "Cause I know where I'd be without His mercy," is God se guns vir jou beskikbaar. Psalm 130, uit die dieptes roep ek na U, o God. As U ons sondes in aanmerking sou neem, wie sou dan tog bestaan? Maar by U is daar vergifnis, daarom word U steeds gedien. Psalm 103, hy handel nie met ons volgens ons sondes nie. Vergeld ons nie vir ons ongeregtighede nie. Maar so ver soos die ooste van die weste is, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons af. Nou loop dit, ja. Prys die Here. Psalm 51, teen U het ek gesondig. Ek het gedoen wat verkeerd is in U oë. Wis tog asseblief my skuld uit. Ek sou daarvoor 'n offer kon bring. Maar die offer wat U vra, o God, is die offer van verootmoediging. U sal 'n hart vol ootmoed en berou nie gering ag nie. Prys die Here. Psalm 32, toe ek my sondes bely, my oortredinge nie weggesteek nie. En ek het my en U het my vergewe. En dit gaan goed met die mens wie se sondes vergewe is. Amen. Jy's opgeruim. Jy voel beter. Jy's nog in jou stryd, maar jy krag daarvoor. Want jy weet die hand van die Here lei jou. Die regter hand van God is nie te kort om te red nie. Jy weet jy sal struikel, maar nie val nie. Psalm 25, Here, omdat U goed is, trou is, terwille van U naam, vergewe my sonde, want dit is groot. Ja, ons God is so God.
en ek dien is daardie God. Hy vergewe altyd weer menigvuldiglik groot. Hy gee my krag. Ek vra wie is daar iemand onder ons vandag wat nodig het om hierdie belofte te hoor. En ek sluit af 'n prediker ontvang 'n brief in die pos. Deur 'n man geskrywe. Die man skryf: Dominee, ek het 'n groot gemors van my verhouding met God gemaak. Ek het 'n lewe begin leef waarin ek vir God tot 'n nul faktor gemaak, waar God tot 'n nul faktor gemaak het. Ek het 'n lewe begin leef waarin ek net myself gedien het. 'n Lewe waarin God en sy saak geminag was en waarin ek net een belang gedien het en dit was eie belang. Ek het in diens van eie belang teen al die gebooie van God swaar gesondig. Ek moes vir God soveel droefheid veroorsaak het en sy saak in die wêreld soveel skade berokken het. Ek het die laaste tyd tot hierdie insig gekom dat ek nodig het om nuut te begin in my verhouding met God. Ek het 'n verlange na God begin ervaar. Ek het nodig om terug te keer na God. Ek het nodig om my lewe te verander. Maar nou tuister hierdie vraag my. Het ek nie dalk met my goddelose lewe ergens 'n grens oorsteek in my verhouding met God nie? Met die gevolg dat ek nou op 'n plek is waar ek in my verhouding met God geen hoop meer het nie. Op ashoop, verlate ashoop. God kan nie lief wees vir my nie. God kan my nie vergewe wat hier binne aangaan nie. En die prediker skryf vir hom terug in die briefie en hy pos hom vir hom. En hy twee skrifgedeeltes in daardie brief vir hom geskryf. Uit die Nuwe Testament Kolossense 2 vers 13 en 14. God het julle saam met Christus lewend gemaak deurdat hy al julle sondes, die ou vertaling sê julle misdade vergeef het. Hy het die skuld bewys, daardie skuldbrief met sy eise en sy aanklagtes teen ons tot niet gemaak. Hy het dit uitgedelg deur dit aan die kruis te spyker, deur dit aan daardie kruis hout vas te naal, het hy dit vir ons vir goed weggeneem. Waarom sou ek so liefdevolle God nie dien? Waarom sou ek nie so liefdevolle God met soveel genade gehoorsaam wil volg nie? Daarmee saam stuur ek vir hom Jesaja 55 en die man pertinent verwys na die woorde van ons teks, want hy vergeef menigvuldiglik. En tussen hakies skryf die prediker lig hy daardie gedeelte uit, nie net die woorde direk voorafgaande nie, maar veral ook die woorde wat daarop volg. Want my gedagtes is nie julle gedagtes nie en julle weë is nie my weë nie. God se weë is anders. Ek wil amper 'n stelling maak, jy kan God nie teleerstel nie. Jy kan net kies of jy sy kind wil wees of nie. Wie hy as God soos ons was, of as hy was soos die God van ander gelowe, sy boek gehou het van die kwaad, as hy grense getrek het van vergifnis tot waar vergifnis sou gaan, as ons 'n God gedien het wat kwaad met kwaad vergeld, wat se hoop sou ons gehad het? Wat se toekoms sou daar vir ons ingewag het?
Dit is die grootsheid van ons God. Amen. Dien een God wat vergewe. Hy werk met vergifnis. Hy trek ons telke male met vergifnis. Jy sien, ons staan by 'n kruispad, ons gaan nou 'n nuwe seisoen in, die lente het aangebreek, die winter was koud. Maar ek wil vanmôre vir jou sê, wil jy nie in hierdie nuwe seisoen van jou geestelike bestaan instap met die gedagte dat God vergewe? Die res maak saak. Maar wie wat? Jy moet iewers begin. En sonder vergifnis het ons nou hierdie week geleer, gaan jy nêrens kom nie. God vergewe jou as jy jou sondes bely. God is getrou en vergewe. Jy sien, al die ou dinge sal dan verby gaan. Alles sal nuut word. Jy sal opgeruimd wees, al is jy in jou storm. Prys die naam van die Here. Amen. Die musikante kan vir my na vore kom asseblief. Praise God. For He is good. Amen. Sien as iemand moet my wil kom gesels. Ek is beskikbaar hiervoor. Kom praat met my. En ek bid saam jou. Ek help waar kan. Prys die Here. Dankie vir die God. Ek sal afsluit na die sing van die lied. Moet nie die huis toe gaan. Wat is ons wil? I mean, kom ons staan julle so net lekker saam. God is good all the time. I mean. God is good all the time. Yeah.